Toe Fabian in sy finale jaar van hoërskool in Zambië was, het sy broer vir hom geld gegee vir sy eksamengelde. Byna 2 keer die hoeveelheid wat hy nodig gehad het. Baie sou in die versoeking gewees het om hierdie ekstra te hou, maar Fabian het dit anders gesien. Hy het besluit om sy geloof en afhanklikheid van God te versterk deur die tiende terug te bring, as ook 20% van daardie seën as offergawe. Sommige medestudente het gelag en hulle koppe geskud terwyl hy sy tiende uitgewerk het en by hom aangedring om minder te gee. Ander het gesê dat dit die geld behoort te hou, omdat God geweet het dat hy slegs 'n student was. Fabian het verduidelik dat daardie gedeelte wat hy gegee het, niks was in vergelyking met wat God vir hom in Jesus gegee het nie. Hy het die woorde van Jesus geken wat gesê het: "En aan elkeen wie veel gegee is, van hom sal veel gevorder word, en aan wie hulle veel toevertrou het, van hom sal hulle oorvloediger eis." Die volgende dag het hy sy offergawe kerk toe gebring. Kort daarna het hy siek geword en was gehospitaliseer, wat dit baie moeilik gemaak het vir hom om sy eksamens voor te berei. Toe eksamendag aanbreek, het die vrae presies dit wat hy gestudeer het gedek. Hy was onder die topstudente in sy klas en was aanvaar in die enigste universiteit in sy land. Fabian glo God het sy getrouheid geëer. God bewys homself getrou wanneer ons hom met alles vertrou, selfs wanneer dinge onmoontlik lyk. Terwyl ons ons tiende en offergawes terugbring, laat ons ons begeertes laaste stel en God eerste.